Goeienaand en hartlik welkom hier by my program op 'n Dinsdag aand 6:30 op die Dak International page hier op Facebook, en u is in die geselskap van Karen vanaand, loof die Here, en ek gaan vir hierdie geleentheid gee om hierdie boodskap te deel na jou tydlyn toe en na jou status toe, terwyl ek dit ook op ons verskillende platforms deel. Goeienaand almal, baie baie welkom hier vanaand by ons program, 'n nuwe beplanning vir 2026. Ons is opgewonde om dit vanaand met u te deel en baie dankie vanaand van almal wat inskakel, wat deel is van hierdie program vanaand, van die beplanning wat ons 'n bietjie met u gaan deurpraat en gaan deel. Ek dink dit gaan u ook baie opgewonde maak en ons loof die Here vir sy grootheid, sy goedheid, sy genade, sy liefde, sy barmhartigheid. Nou baie baie welkom almal wat inskakel. Dis so lekker om almal se name te sien vanaand, weer deel te wees van alles. Loof die Here, 'n nuwe jaar, en ons glo en ons vertrou dat die Here ons ook in hierdie jaar gaan help met alles wat ons sal doen, loof die Here. Nou, voor ons 'n bietjie gaan gesels oor die beplanning vir 2026, gaan ons net eers saam bid en ons gaan die Here vra om vir ons werklik wysheid en insig te verleen om ook hierdie saak uit te sorteer en te hanteer. Loof die Here vir my al die wysheid en insig te gee wat ek nodig het vanaand. Nou kom ons bid saam en dan vra ons die Here om ons te help. Vader, ons sê vanaand vir U so baie baie dankie vir U genade, U liefde, U barmhartigheid. Baie dankie dat ons so groot God kan dien en dat U ons Vader is van liefde, genade en barmhartigheid. Dankie Vader dat U die wêreld so lief gehad het, dat U U enigste Seun gestuur het om vir ons te sterf vir ons sondes sodat ons gered kan word. Ek dink weer vandag daaraan, Vader, wat 'n geweldige voorreg het ons as U kinders, om U kind te wees, om hemel toe te kan gaan, om te kan weet daar's vir ons 'n ewige lewe, 'n vooruitsig, 'n hoop. Here, elke dag van ons lewe, en ons dankie en ons loof U en ons prys U daarvoor. Vader, ons het 'n beplanning vir die jaar 2026. Ons weet by U is die een dag nie bo die ander dag nie, die een jaar is nie bo die ander jaar nie. Maar vanaand dank ons en ons loof en ons prys U dat U ons kan help, Vader, met dit wat ons beplan, met dit wat in ons harte is, wat brandend is, wat, Here, so dringend is in ons harte. En ons loof en ons prys U vanaand dat U my en my man help, en dankie ook vir hom, Here, wat ons hoof is, wat ons leier is, dat ons onder hom in sy gesag kan wees en dat ons saam met hom die pad kan stap, Vader, in gehoorsaamheid en in alles wat hy ons ook leer en wat hy weer by U leer. En dit is my so awesome om aan te dink vanaand. Hy leer by U, hy leer ons weer, en so leer ons mekaar en so leer ons ook ander. Vader, en dit is die gesagstruktuur in U koninkryk, en ons loof en ons prys U daarvoor vanaand. En ek wil bid, Vader, dat U my sal help, Dat ek ook vanaand dit wat in my hart is en dit wat ek wil deel en die beplanning wat ek wil deel, Here, dat U vir my die nodige wysheid en insig sal verleen, die hulp sal verleen, Here, om dit reg deur te praat, verstaanbaar deur te praat, sodat almal dit in hulle harte kan verstaan en kan deel wees ook hiervan. Ons loof U vanaand, Vader, en Here, terwyl daar ook baie dinge in ons gemeente gebeur en baie, Vader, hartseer is en allerhande dinge, wil ons vanaand bid dat U sal versterk, krag gee, deurdra. Ons dink vanaand aan die Delport gesin, Vader, en ons vra dat U vir die het, vir Peer, die hele familie sal, Here, versterk en deurdra, Vader, ook in hierdie tyd. Ons weet Peer moet baie dinge hanteer. Vader, hy moet, Here, die sterk een wees tussen almal en almal help en uitsorteer. En ons vra vanaand dat U hom ook werklik sal versterk, Vader, en dat hy 'n getuienis sal wees vir U koninkryk in elke opsig. Vader, baie dankie dat U vir Shamaine deurgedra het. Sy het vandag laat weet, sy wag net vir die ambulans en dan kan sy huis toe gaan. En ons wil bid vanaand, Vader, dat U haar weer gelyk en voorspoedig sal maak. Here, dat sy ook by haar huisie kan uitkom, Vader. Ons loof U net vanaand en ons prys U net vanaand vir U heerlike krag, Vader. Baie, baie dankie dat U haar deurgedra het, Vader. Ons kan net vanaand sê, U het haar werklik deurgedra. Vader, ons wil ook bid vir Mary vanaand, Here, dat U haar ook help en deurdra. Vader, genees, Here, in elke opsig, Vader, dat U ons suster versterk. Here, ons roep U net aan en Here, dat U sal help. Daar is André, Vader, in die ouetehuis, dat U hom en Sandra sal help en sal deurdra, versterk en krag gee. Here, Roland en Ria is siek, Vader, en ons dink ook aan hulle vanaand en ons bid vir hulle, dat U hulle sal help en aanraak en genees ook in hulle liggame. Ria het vandag al laat weet, dit gaan beter, en ons dank en ons loof en ons prys. Hulle was verskriklik siek geweest, maar U kom help, Here, en ons dank U, Vader. U is net so groot en wonderbaar, en ons loof U en ons prys U in die kragtige naam van U Seun Jesus Christus. Amen. Amen. Prys die Here, ek sien almal is lekker ingeskakel al vanaand. Sjoe, ons is opgewonde om hierdie jaar so te begin, om die beplanning met u te deel en wat so brandend in ons harte is. Nou, ek wil vanaand met u gesels oor die beplanning, maar voor ons daarby gaan uitkom, wil ek net eers met u gesels oor die geweldige verwarring en chaos in die Christelike kerk in sy breë. Nou, as ons dit gaan verstaan, gaan u ons beplanning verstaan, wat ons met u gaan deel, hoe ons die jaar verder gaan vorentoe hanteer, wat ons gaan doen. So ek wil net eers so bietjie 'n paar punte met u deurgesels. Nou, ek glo u kan met my saamstem dat die laaste paar jaar daar 'n vloedgolf van valse leerstellings, fabels, filosofieë, dromerye en fantasieë in die Christelike kerk ingevoer is. Ek dink u kan vanaand met my saamstem dat dit is geweldig op hierdie stadium, en dit laat my dink aan wat Petrus gesê het, dat ketterye is ingevoer. Nou kom ons lees dit hier in Petrus 2 vers 1. 2 Petrus? Ag, Petrus 2 vers 1. 2 Petrus. 2 Petrus 2 vers 1, ekskuus. 2 Petrus 2. Ek hoop so. Ja, dit is, ja. Ek net gaan my ding so bietjie kleiner maak. Kontrol, van my woordjies nou af. Daar is hy. 2 Petrus 2 vers 1. Maar daar was ook valse profete onder die volk, net soos daar onder julle valse leraars sal wees, wat verderflike ketterye heimlik sal invoer, en ook die Here wat hulle gekoop het verloon, en 'n vinnige verderf oor hulle self bring. En baie sal hulle verderflikhede navolg, en om hulle ontwil sal die weg van die waarheid belaster word. Nou, ek dink jy kan met my saamstem dat baie valse leerstellings en dinge op hierdie stadium is ingevoer. Ek kan vir julle sê, dis dromerye, dis fantasieë, dit is filosofieë, dit is verskriklike dinge wat ingevoer is, en baie volg dit na, sodat die waarheid belaster word. Nou, as gevolg van hierdie dinge wat nagevolg word, het daar slegs 'n gedaante van godsaligheid oorgebly, maar die krag daarvan is verloor. En dit lees ons in 2 Timoteus 3 vers 5. Die krag is die gees van God wat moet oortuig van sonde, Oordeel en geregtigheid. So die krag wat moet verlos en wat moet red en wat moet vrymaak, is nie meer daar nie. Alles, die uiterlike is nog daar, die rituele is nog daar, die kerkdienste is nog daar, die preke is nog daar, alles is nog daar, maar die krag daarvan is verloon. Die gees van God is uitgeblus. Sjoe, dis eintlik verskrikwekkend om daaraan te dink. 2 Timoteus 3 vers 7 sê so mooi, wat altyd leer en nooit tot die kennis van die waarheid kan kom nie. So hierdie mense is altyd besig om te leer, maar hulle kom nooit tot die kennis van die waarheid. Die kennis van waarheid wat verlos en wat vrymaak nie. Nou die woord sê, keer jou van hierdie mense af. En dis baie keer vir ons die moeilike deel om te verstaan. Nou omdat dit gebeur, het slegs valse trooswoorde van wind oorgebly, wat gedurig valse vrede en aardse blessings uitroep. Is dit nie so nie? Dis al wat verkondig is, dis al wat uitgeroep word, want daar is nie meer raad vir die mens hoe om los te kom en vry te kom nie, want die krag is verloon, die gees is verloon. Daar's 'n ander gees wat oortuig, daar's 'n ander gees wat werk in die Christelike kerk. Nou as gevolg van soveel selfprofesie en valse leerstellings wat die Christelike kerk binnengedring het, het dit veroorsaak dat die fondasie van baie reggelê of oorgelê moet word. Ek wil hê ons moet so bietjie daaraan dink. Nou die fondasie is natuurlik die Here Jesus Christus, maar ons moet oppas hoe ons op hierdie fondasie bou. Nou daar is beginsels en riglyne in die woord van die Here wat ons moet verstaan en waarvolgens ons moet leef om 'n sterk fondasie te behou. Wat is nou fout? So daar moet 'n sterk fondasie in ons lewe wees. Nou indien die mense fondasie nie reg gelê is nie, is dit onmoontlik om ons lewe op die rots te bou. Nou ons as kinders van die Here moet een ding verstaan, en ek dink dit is baie keer moeilik vir ons om te begryp. Nie alles wat in die naam van Jesus beoefen word, is die waarheid nie. Nou dit voel baie keer omdat 'n persoon die woord aanhaal, dit moet reg wees. Wat kan fout wees as die persoon uit die woord uit lees, uit die woord uit bedien? Maar ons moet verstaan, nie alles wat bedien word is die waarheid nie. Nou, ons moet onthou dat Satan het Eva verlei deur die woord van God. Hy het vir haar gesê, het God nie gesê nie, so hy het die woorde van God gebruik om haar te verlei. Satan het vir Jesus kom versoek deur die woord. En so versoek hy ons ook nog elke dag deur die woord en mislei ons deur die woord, deur valse predikers en valse profete en apostels. Nou kom ons kyk in 2 Korintiërs 11 vers 3 om dit te bevestig. Maar ek vrees dat, net soos die slang Eva deur sy listigheid bedrieg het, julle sinne so miskien bedorwe kan raak, vervreemd van die opregtheid teenoor Christus. Want as iemand kom en 'n ander Jesus verkondig as wat ons verkondig het, of as julle 'n ander gees ontvang, en ek wil hê ons moet daarop let, as julle 'n ander gees ontvang as wat julle ontvang het, of 'n ander evangelie as wat julle aangeneem het, laat julle dit goed geval. So die mens doen nie eens meer navraag nie, die mens gaan soek nie meer in die woord, is dit waarheid of leuen nie. Die mens volg dit na, val agter dit aan, gaan agter dit aan, dit maak nie saak nie, solank dit net uit die woord uitgelees word. En dit is 'n groot probleem wat ons op hierdie stadium het. Nou dit is hoekom die Bybel nie net vir ons 'n klomp kennis moet wees nie, maar dit moet lewend wees in ons harte deur die Gees. Want ons as kinders van die Here moet nugter en waaksaam wees om die geeste op die proef te stel, of hulle uit God is of nie. Is hulle uit die waarheid of is hulle nie? Is dit 'n ander gees wat oortuig of is dit God se gees wat ons oortuig? En God se gees oortuig ons van sonde, oordeel en geregtigheid. Nou as daar 'n ander gees is wat ander dinge praat, dan is dit nie God se gees nie. Nou die enigste manier om hierdie dinge te kan onderskei, is wanneer ons 'n fondasie op die rots Jesus Christus bou. As ons die woord aanneem en ons pas dit toe. Ons raak deel van die woord, dit raak deel van ons lewe. Nou, Ons het dit goed gedink om hierdie jaar te vat en om seker te maak dat elkeen se fondasie op die rots gebou is. Omdat dit moontlik is dat fondasies op die sand gebou is. Nou, kom ons lees dit in Matteus 7 vers 26 en 27. En elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie. Ons moet mooi kyk. Dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm en dit het geval en sy val was groot. Nou wanneer ons kyk na die gelykenis in Matteus 25 oor die maagde, dan sien ons daar was 5 dwaase maagde en daar was 5 wyse maagde, 10 kinders van die Here. So dit is die wat alreeds hulle harte vir die Here gegee het, die wat alreeds tot wedergeboorte gekom het. Jy kan afvallig raak van dit wat jy ontvang het met jou wedergeboorte. So jy kan dwaas raak, soos hierdie dwaase man wat sy huis op die sand bou. Nou die dwaase kinders van die Here gaan verlore gaan, omdat hulle nie wys was om seker te maak dat hulle huis op die rots gebou was nie. Die dwaas bou ook 'n huis, maar hy bou sy huis op die sand. Maar ongelukkig met die wederkoms sal daardie huis val en sy val sal groot wees. Want dis die ewige verderf. En dit is hoekom dit so belangrik is dat ons wel ons lewe op die rots bou. Nou omdat ons hierdie geweldige probleem besef, is daar 'n groot dringendheid in ons harte om vir u hulp te wees om ons fondasie reg of oor te lê. Ek dink ons kan vanaand verstaan die erns van die saak om jou fondasie op die rots te bou. En as jou fondasie verkeerd is, as daar krake is, as daar probleme is, moet daai fondasie uitgegrawe word en dit moet oorgelê word. Nou, hoe ons dit gaan benader hierdie jaar wat voorlê, is dat ons 'n intense en 'n volledige Bybelstudie gaan aanbied wat elke leerstelling gaan behandel, sodat ons dit reg kan verstaan en ook so kan oordra. So ons gaan absoluut intensief hierdie Bybelstudie met u doen. Nou dit is waarom ons dienstye verander het, sodat elkeen wat wil deel wees daarvan kan deel wees, want dit is moeilik om in die oggend in te skakel. Die mamma skarrel rond en is kinders en is dit en is dat, en baie min kan werklik by die dienste uitkom in die oggend. En ook omdat dit so 'n intense Bybelstudie gaan bevat, gaan dit ook moeilik wees dat wanneer jy haastig is en jy skarrel rond om in te neem wat gesê word. So ons gaan dit Dinsdae 6:30 doen, so jy kan met jou Bybelstudie sit en jy kan saam met ons dan daardeur werk en ons gaan nou vir u verduidelik hoe dit gaan werk. Nou, ek gaan dit sommer dan nou noem, nee. Donderdag 6:30 gaan Stanley ook dieselfde doen, maar hy gaan dit vir ons in Engels doen. So jy kan dit in jou taal luister, die taal wat jy verkies. Ek gaan dit in Afrikaans aanbied en Stanley gaan dit in Engels aanbied. So ek is dan Dinsdae 6:30 op die lig en hy is Donderdag 6:30 op die lig met die Engelse deel. So dit gaan baie oorvleuel, so dit wat jy graag wil luister, kan jy inskakel en luister en deel van wees. En ek kan vir u sê, daar's altyd soveel mooi dinge wat uitkom by die verskillende plekke, so moet dit nie mis nie. Ek kan u aanbeveel om wel na albei te kyk. Nou, ons wil in hierdie opsig ook nader en vra dat u asseblief soveel mense as moontlik nooi om hierdie Bybelstudie mee te deel. Want dit is vir ons so belangrik dat elke kind van die Here betrek kan word by hierdie Bybelstudie. Ons het die Bybelstudie vir mense gegee en min het dit verstaan, min kon dit deurvoer, min kon deurgaan met dit, en dit is waarom ons dit besluit het om dit dan ook so te doen. Nou die doel van die Bybelskool, kom ons kyk gou, ek nie Bybelskool nie, Bybelstudie, is dit was eers die Bybelskool, nou is dit die Bybelstudie, is om eerstens die sondaar te bereik, om sy saak reg te maak met die Here en sy fondasie reg te begin. So wanneer 'n sondaar inskakel, kan hy hoor, hy moet sy saak met die Here regmaak en so kan sy geestelike lewe reg begin, sy fondasie kan reg begin. So sonder bekering is daar geen verhouding met die Here nie. Ons moet die Gees van God ontvang met ons wedergeboorte sodat ons die woord werklik kan verstaan. Anders gaan dit vir jou 'n akademiese boek wees wat jy niks gaan verstaan nie, want die Gees van die Here moet dit vir jou lewend maak. En natuurlik tweedens is dit ook vir die wat al 'n rukkie op die pad is en gekonfronteer word met soveel dinge dat jy nie meer weet wat is waarheid en leuen nie. Is dit nie so nie? Mens word met soveel dinge gekonfronteer in jou geestelike lewe en dit is opgewonde om met die pad te stap en jy wil soveel as moontlik inligting inwin en die pad stap en so aan. En dit is baie keer waar 'n mens gekonfronteer word ook met die leuen. So naderhand weet jy nie meer nie wat is waarheid en wat is leuen. OK, ek gaan nou daarby kom. Ons gaan nou daarby kom. Prys die Here. Ja, Roeida se vraag. Yes, Roeida, ons gaan nou daarby kom. Ons gaan mooi verduidelik, hoor, ons gaan mooi verduidelik. Nou vir die wat dalk al jare die Here dien, is daar ook soveel onsekerhede. Ek dink jy kan met my saamstem. Vrae wat nog nie beantwoord is nie. Jy hoor dalk baie dinge, jy word blootgestel aan baie dinge. Jy weet daar is iets nie reg nie, maar jy kan jou vinger nie daarop lê nie. Jy weet dit is verkeerd, maar jy's die enigste een dalk in 'n groot meerderheid en jy voel ek moet nou maar saam met hierdie vloei gaan of wat ook al, maar tog weet jy in jou hart is nie reg nie. Nou hier kan jy die antwoorde kom kry volgens die woord van die Here om werklik te verstaan wat is die waarheid van die woord. Dit is ook vir mense wat al dalk bedienaars of selleiers of wat ook al is wat die woord al klaar reeds bedien het. Nou, dit is ongelukkig vir so 'n persoon altyd baie vernederend om te hoor dat hy moet sy fondasie oorlê. Maar eerder dit as wat 'n mens mense verkeerd leer. Is dit nie so nie? Gaan eerder daai vernedering deur. Ons moes dit baie deurgaan. Daar was baie suurdeeg ook in ons harte gewees toe ons uit die kerkewêreld uitkom. Ons het nog baie dinge gedoen wat ons nie moes doen nie en al die dinge waarvan ons moes vrykom. En so stap jy die pad, maar met daai vernedering om te erken, maar dit wat jy verstaan het en dit wat jy geglo het was nie reg nie, dan kom jy tot nugterheid en jy begin daai fondasie uitsorteer. Daai ou dinge begin jy uitgrou sodat die nuwe kan standvastig wees in jou lewe. Nou, as kind van God is ons harte besny en ons het die Gees ontvang en die Gees van die Here bevestig net die waarheid. Nou, dit is hoekom daar dinge is wat uitgesorteer moet word wat nie reg is nie. Die Gees oortuig jou. Die Gees is vir jou 'n hulp om jou te oortuig, maar dit waarmee jy besig is nie reg nie. Jy moet dit uitsorteer en die Gees is vir jou 'n hulp om jou by die waarheid van die woord uit te bring. Nou, ons moet ons harte oopmaak, ontvanklik maak en so kan die Here ons lei na die waarheid van die woord. Anders verhard ons ons harte so dat ons ons rug naderhand totaal en al teen die waarheid draai en ons saam met hierdie verkeerde vloei gaan, omdat ons nie baie keer dinge verstaan in die evangelie nie. Nou, as ons 'n bietjie kyk na ons geestelike lewe, as 'n mens verstaan dat jou fondasie nie reg was nie, kom ons sê jy het al mense bedien, jy het al oor die woord gesels of gepraat of wat ook al, jy was dalk al 'n prediker of 'n selleier of wat ook al, of jy het net met mense random oor die woord gepraat en jy besef ewe skielik, maar my fondasie is nie reg nie. Dan wil 'n mens eers daarteen stry. Is dit nie so nie? Mens wil eers jouself verontskuldig. Jy wil jouself beskerm. Maar dan begin 'n mens besef, maar ek moet my lewe uitsorteer. Nou, dan is dit asof 'n mens nie meer kan praat nie. Asof jy nie woordeskat het om met mense te praat en te deel nie, want jy het 'n sekere rigting ingegaan. Jy was in 'n sekere vloei gewees. En nou verstaan jy, maar dit was nie reg gewees volgens die woord van die Here nie. En nou moet daai fondasie uitsorteer en nou is dit asof jy nie meer weet wat om te sê in die evangelie nie. Jy dalk vir jare lank die bloed gepleit. Jy het dalk vir jare lank duiwels bestraf en gebind en al hierdie dinge. Jy het dalk tot Jesus gebid en nie deur Jesus gepraat met die Vader nie. Jy het dalk tot die Gees gebid. En al hierdie dinge was hierdie suurdeeg in jou lewe, want almal doen dit en jy doen dit en jy gaan net aan, en nou ewe skielik weet jy dalk nie eens meer hoe om te praat of hoe om te bid nie. Of hierdie dinge kom die hele tyd uit wanneer jy bid of wanneer jy met mense praat. En dis nou al hierdie dinge, dit is hoe jou fondasie uitsorteer. Is al daai dinge word uitgehaal, uitgegrawe, en 'n nuwe fondasie word in jou geestelike lewe gelê. Al is dit vir 'n tyd moeilik, al sukkel jy vir 'n tyd, deur die gewoonte geoefen gaan jy kan uitsorteer en kan verstaan en weer die woordeskat hê en die begrip kan hê om wel mense te kan bedien, te kan bid en so dit te kan beoefen. Loof die Here. Nou, as ons verder dink dat baie keer in ons geestelike lewe doen ons baie dinge. En dit gaan nie net vanaand oor ons kerk nie. Dit gaan oor almal in die hele wêreld wat al ooit hulle harte vir die Here gegee het. Jy het dalk al armsorg gedoen, jy het uitreike gedoen, jy het uitgedeel, jy was vrygewig geweest in al hierdie dinge. Maar was dit en het dit gestrook met die woord van die Here? Jy kan jou liggaam oorgee om verbrand te word. Jy kan al jou goed uitdeel. Dit sal jou niks baat as dit nie soos in Korintiërs 13 staan van die liefde nie. Jy moet alles uit liefde doen, anders beteken niks wat jy doen enige iets nie. Jy kan daardeur verlore gaan, en dit is die scary deel van alles wat ook hierdie Bybelstudie ons intens gaan leer, sodat ons dit werklik van harte kan verstaan. Dat dit nie vir ons 'n wet op wet en 'n reël op 'n reël en hier 'n bietjie en daar 'n bietjie is, en omdat Sterrie nou so gesê het, mag ons dit nie doen nie, omdat Karen nou so gesê het, mag ons dit nie doen nie, en jy formuleer die wette, maar jy verstaan nie werklik wat die woord van die Here sê nie. Jy het dalk al baie pryse betaal, jy het al baie dinge dalk al prys gegee, maar was dit uit die liefde, en staan jy dalk daarby stil, of groei jy verder as dit? Onthou net, met ons wedergeboorte los ons baie dinge, ons verstaan baie dinge, maar dan moet dit ook verder gaan as net dit. Jy kan nie by die sonde bly, by die ongeregtigheid bly en voel, maar ek het dit en dit en dit en dit afgelê, ek is nou oukei nie. Elke dag van jou lewe is daar groei en 'n verstaan en 'n volwasse word in die woord van die Here. Amen. En alles, die pryse wat ons betaal, dit wat ons prys gee, dit wat ons uitdeel, dit wat ons doen in die evangelie, moet in liefde geskied. Nou die opdrag van God is liefde, en sy hele woord is liefde, en alles moet in die riglyn van hierdie liefde, in sy woord, met sy riglyne, moet dit geskied. Anders beteken dit niks. Right, prys die Here. Nou dit is waarom ons hierdie jaar gaan help om seker te maak dat elkeen wat wil luister en deel wees, se fondasie reg is. Ons gaan almal deel wees van 'n enorme uitkap, bou en groei. Om met sekerheid die evangelie te kan uitleef en so uit te dra en ook dan weer disippels te gaan maak. Nou, hoe gaan dit werk? Ons kom nou by hierby, ek sien almal het vir ons gevra. Ek wil net op die stadium noem, Michelle het gevra, ek het haar geantwoord. Woensdag gaan nie meer wees nie, en Sondags gewone dienste. Okay. Ja, so al die ander dienste val weg. Dinsdagoggende, Woensdaande, Vrydagoggende, dit val weg. Okay, so ons het nou Dinsdae, Donderdae en aande en Sondag het ons wel die dienste. Nee, Sondag is net 'n gewone diens. Hierdie diens, hier Sondag is gewone dienste. Okay. Dis nie Bybelstudie nie. Dis nie Bybelstudie nie, dit gaan net gewone dienste wees. Ek en Sterrie gaan wel dieselfde onderwerp, die twee aande bespreek van die week. Okay, so dit gaan dalk dinge wees wat heeltemal gaan oorvleuel en daar gaan ook dalk baie nuwe dinge uitkom, so moet dit nie misloop nie. Okay, so jy weet al, die woord is so ryk, dis so awesome, dat daar altyd iets nuuts is wat uitkom. Dis net amazing, moet dit nie mis nie. Nou, dit is die Bybelstudie wat Stanley geskryf het wat ons wel gaan gebruik. Nou, Die materiaal is so standvastig en ryp en seker in ons harte. Ek kan vir u sê, dit is geweldig. Toe ons so hierdie week so daaraan dink en daaroor bid, en ons het geweldig gebid oor dit wat voorlê en so aan, besef ek dat ons het dit deur en deur en deur en deur bedien. Dit wat in die Bybelskool opgeskryf is in die Bybelstudie, het ons deur en deur en deur bedien. Daar waar dalk nog dinge onseker was of wat ons nie van seker was nie, het uitgesorteer, dis seker, dis reg neergepen, deur en deur seker gemaak. So dit is vas. Dis 'n werklike riglyn vir ons as kinders van die Here vir ons geestelike lewe. Ons kan verstaan van Genesis tot by Openbaring as ons gaan deur hierdie Bybelstudie. Elke ding is saamgevat en verduidelik. En die derde, ons het dit altyd die derde jaar genoem, dit is die laaste 10 lesse van die Bybelstudie. Ek gaan absoluut oor Openbaring, so al daai verwarring gaan ook uitgeskakel word. Dis net awesome om daaraan te dink, sodat ons kan verstaan. Nou, ons gaan dit stap vir stap met u op die lig deurwerk, live. U kan vrae vra, u kan antwoorde kry, u kan selfs, ons gaan dit ook uitsorteer dat u WhatsApps kan stuur. Ons lees gou u vraag op die lig. Jy kan vir my 'n audio record terwyl ons besig is met die Bybelstudie. Dit moet interaktief wees, dit moet 'n heerlikheid wees, dit moet 'n lekkerte wees. Almal moet verstaan, ons moet verstaan waaroor alles gaan, en al jou vrae kan natuurlik uitgesorteer word. En as jy natuurlik skaam is en na die tyd 'n vraag wil vra, is jy ook welkom dat ons dit ook kan antwoord en kan uitsorteer. So dit gaan net amazing wees. Almal gaan deel wees, almal gaan deel hê daaraan. Nou, wat jy kan doen, en jy kan dit sommer reeds nou al vir my doen. Ons gaan natuurlik 'n advertensie uitsit op Facebook, oral op die platforms waar ons is, op die groepe, en almal nooi om hierdie Bybelstudie by te woon. Maar as jy vanaand luister en ons het nog nie u WhatsApp nommer nie, of jy het nog nie die Bybelstudie ontvang nie, kan jy asseblief vir ons 'n WhatsApp stuur of jou e-posadres, dan maak ons seker, want onthou net, Dinsdag is ons eerste uitsending van ons eerste Bybelstudie wat ons met u gaan deel. So dan moet jy al jou studiemateriaal reg hê. Jy kan dit uitprint, jy kan op jou foon daardeur gaan. Ek sien net mense wat dit uitprint, werk bietjie makliker. Kry vir jou 'n leer, print dit uit soos ons gaan, maak vir jou lekker notas en al die dinge, sodat jy dit kan verstaan en kan teruggaan na dit toe. Dis jou riglyn wat vas is, sodat jy die woord van die Here werklik kan verstaan, ja, jou fondasie vas kan wees en reggelê kan wees in die woord van die Here. So, dit gaan 'n jaar wees van baie opleiding, om sekerheid te kry vir die wat bereid is om te leer, om onbeweeglik te raak in die evangelie. So, as u voel, weet jy wat, ek wil weet wat in die evangelie aangaan, ek wil opgelei word in die evangelie, ek wil verstaan, en onthou net, hierdie Bybelstudie is die amazingste evangelisasie tool wat jy kan aandink. Want jy begin by bekering, en die ding is, omdat 'n mens by bekering en wedergeboorte begin, voel baie mense, ag, ek gaan dit nie doen nie, ek het al my hart vir die Here gegee, dis boring, of wat ook al die geval mag wees. Maar dis die beginpunt van jou fondasie. En as jy werklik kan verstaan wat in jou lewe gebeur het, die oomblik wat jy die Here Jesus Christus aangeneem het, in die wedergeboorte, wat in die geestelike wêreld gebeur het, waaraan jy jouself verbind het, die verantwoordelikheid wat jy nou het in jou geestelike lewe is enorm. Dan kan ek vir jou sê, gaan jy nie meer met sulke oë na wedergeboorte kyk nie. En dit gaan jou so seker maak, en dit gaan vir jou hierdie tool wees, dat as jy mense wil bedien en mense na die Here toe wil lei, gaan dit vir jou makliker wees, want jy gaan die woordeskat hê, jy gaan die verstaan hê, jy gaan weet hoe om dit te doen. Ons gaan lekker daaroor praat, hoe mens dit doen, hoe mens saam bid, hoe jy dit uitsorteer, so dit gaan nie net bly by dit wat op die Bybelskool geskryf is nie. Alles wat in ons harte is, gaan ons wel met u deel, sodat u ook kan sekerheid kry oor dit. Prys die Here. Ons is so min wat die waarheid aangeneem het. So ons moet opgelei word in die waarheid van die woord, sodat ons dit kan uitdra. Die hele wêreld moet dit hoor, nie net 'n groepie mense nie. Dit kan nie by ons bly nie. Dit moet uitgaan na elke liewe mens toe. En dit is nou waar u ook gaan deel wees om dit te share, te nooi, te praat, te vertel en al hierdie dinge waar u in u omgewing is, sodat almal kan deel wees van hierdie amazing, amazing Bybelstudie. Nou, ek wil ook vir u noem, dis natuurlik gratis, geen geld daaraan verbonde nie, so elke liewe mens kan deel wees van hierdie Bybelstudie. Daar's geen uitsondering nie, daar's geen partyskap in dit nie. So asseblief, as jy wil deel wees in dit, kom wees deel. Prys die Here. Want ons moet een van mening, een van sin wees, want ons is gedoop in een liggaam deur een Gees. Daar's een waarheid. En die leuen het geweldig baie opinies en denkrigtings. Maar die waarheid het een opinie. En dit is die woord van God soos dit vir ons opgeteken is. So asseblief, wees deel hiervan. Skakel eers komende Dinsdag in vir hierdie Bybelstudie. As daar enige onsekerheid is, enige vrae, ons nommertjie is groot daar op die skerm, asseblief kontak ons dat ons vir jou mooi kan verduidelik. Maar die belangrikste is dat ons of jou dit op WhatsApp kan stuur of op jou e-pos, sodat jy dit kan uitprint en kan deel wees van hierdie amazing, amazing geleentheid. Nou Stanley gaan vir ons Donderdag in Engels mooi verduidelik waaroor alles gaan, sodat die wat in Engels wil werk met die Bybelskool, asseblief, hulle is ook net so welkom. Prys die Here. Ek vra net, kan ons so lank aangaan of moet ons maar wag vir die online klasse? Jy kan aangaan met die Bybelstudie, dis glad nie 'n probleem nie. Maar ek dink net as ons almal kan saam begin en ons almal kan lekker verstaan en so deurwerk en deurwerk en deurwerk, gaan die ander vir jou ook nog meer sin maak. Maar ons gaan niemand stop om dit nie te doen nie, asseblief. Jy mag dit doen, jy kan aangaan daarmee, no problem. Maar ek dink net dit gaan hierdie heerlikheid wees wanneer ons almal hier saam gaan deurwerk. Prys die Here. Wat is daar nog wat vragies is? Nee, dit was nou maar al die laaste. Verder is almal baie opgewonde. Ag, dis lekker. Dis so lekker dat almal opgewonde is. Dat almal sy het ergens vasgehak by die Engelse les. Ja, en dit is baie keer dat ek dink ook in 'n mens se geestelike lewe hak jy ook by 'n punt vas. Wat jy net nie verby kan kom nie, of jy verstaan dit net nie, en dan kan jy net nie die volgende ding doen nie. Nou, ek dink hierdie gaan ons almal help, sodat ons alles kan verstaan, sekerheid kan hê, kan weet wat aan die woord van die Here aangaan, vrymoedig kan wees om vrae te vra, openhartig te wees oor jou geestelike lewe, dinge wat pla, dinge wat onseker is, sodat alles in hierdie jaar kan uitsorteer. Susan sê sy gaan Dinsdag hospitaal toe. O ja, Susan gaan hospitaal toe. Ons bid vir Susan. Vaslegging en ons almal ontdek al die skatte saam. Dit is net lekker. Dit is so amazing. Gister het ons dit al klaar reeds besluit en uitgesorteer en so aan, en toe stuur Koen net vir my, kan ons nie asseblief 'n groep maak wat die Bybelstudie saam kan doen nie. Dis het vir my so opgewonde. Ek dink, Here, U bevestig elke saak so, want ek dink dit is so nodig, want elke ou gaan maar net aan en niemand is regtig by mekaar nie. So dit is so cool om daaraan te dink, is so awesome om te dink ons kan saam groei, saam uitruk, saam uitblik, saam verneder en saam groei in die regte rigting. Prys die Here. YouTube gaan sit, yes. Ja, die groot ding is, binne 'n maand word elke boodskap van Facebook af delete. Ons het geen beheer daaroor nie. Dis 'n standaard ding van Facebook. Ja, dis 'n standaard ding van Facebook. Hulle haal elke boodskap af na 'n maand. So wat ons dan gaan doen is, ons gaan dit op YouTube sit, sodat as iemand na die tyd dit wil gaan kyk en hy skryf daar 'n bietjie later in of hy raak bietjie later deel van die Bybelskool, is glad nie 'n probleem nie. Dit gaan daar bly sodat almal ook kan volg op dit en al die lekker breë verduidelikings van alles. Prys die Here. Is al ons vragies beantwoord? Ek hoor dit gaan awesome wees, dit gaan cool wees, dit gaan amazing wees en ons kan nie wag om hierdie te begin saam met u nie. Dis 'n lekker standvastige riglyn vir ons in ons geestelike lewe. Prys die Here. Wat wil my liefste man sê? Ag nee, ek is 100%. Ek dink ons het die dinge getackle. Yes, ek dink ons is okay. Donderdag gaan ons hom Engels doen en dan Sondag gewone dienste. Yes. So yes, ons gaan nog voort. So almal het hom nou so, nie meer Dinsdag en Vrydagoggenddienste nie, nie meer Woensdae aanddienste nie, Dinsdag en Donderdag aande aanddienste, Sondagoggend 8uur net 'n gewone diens. Paulus sê sy wens dit kon 7:30 wees, maar dit is nou maar altyd die probleem met tyd. Vir party mense daai raak dit nou weer te laat en die ander kom net by die huis. So dit bly maar 'n krisis. Ja, ons het baie daaraan gedink, want ek besef baie is eers dalk 7 uur klaar met al hulle pligte en dinge, of soos Paula sê 7:30 of so, maar dit is sodat dit ook weer laat raak vir ander mense. So ten minste as jy nie dalk daai diens kon deurgaan of die Bybelstudie kon kyk nie, gaan dit daar wees dat jy dit wel so kan volg. En ja, natuurlik, as jy dit na die tyd kyk en daar is vrae, asseblief kontak ons, praat met ons, sodat ons almal sekerheid kan hê. Yes. Wow, dis net lekker. Dis so opgewondenheid in ons harte om te kan dink, Here, almal kan gehelp word. Gaan ons nog bid hier hê op 'n Sondag? Ons sal dit met u bevestig. Yes. Ons sal dit net met u bevestig. Ek glo dit gaan 'n probleem wees. Nee, ek glo nie so. Ja, ek dink ons kan maar Ja, bid, Here. ek dink ons kan dit maar. Ons sal net bevestig, maar tentatief, yes, ons Ja, sover gaan ons aan. Okay. Ons was so besig met ons beplanning soos drie keer aangebring. Ja. Maar dankie vir dit, Ruwaida. Yes. Ag, prys die Here. Ek hoop almal is opgewonde en asseblief kontak, kry die lesse, doen dit. Gaan julle elke les in 'n paar lesse doen. Wat ons gaan doen is, dit maak nie saak hoe lank die les ons gaan vat nie. Ons gaan nie jaag deur 'n les nie, want van die lesse gaan ons natuurlik vinniger doen as van die lesse, want baie dinge gaan natuurlik oorvleuel. Okay, so ons gaan nie elke ding die hele tyd in detail doen nie, maar wanneer ons verstaan dat almal verstaan, almal is by, gaan ons aan en dan voltooi ons elke les so. Dit maak nie saak, ons gaan nie sê hoorie, so ons gaan 4 weke of 'n week of 2 weke vat nie. So lank as wat dit ons gaan vat, so lank gaan ons daardeur, want dit is van kardinale belang dat elke ding reg verstaan moet word. Dan is jy so vas in jou geestelike lewe dat niemand jou gaan move nie. Prys die Here. Bid hier moet bly as moontlik. Yes, daar sê Sandra. Ja, ons het nie 'n probleem om saam te bid nie. Dis 'n heerlikheid. Yes. Is daar 'n kalender met lesse vir die jaar? Wat ek gaan doen is, ek gaan vir op die channel, asseblief, as jy nog nie deel is van ons channel nie, raak deel van ons channel. Daar kry jy ook baie inligting van alles. So daar gaan ek vir die hele uiteensetting sit met ons advertensie, gaan die hele uiteensetting daar wees van alles wat ons gaan bespreek vir die tyd wat voorlê, sodat jy omtrent 'n idee kan vorm. Sjoe, maar dit is wat jy gaan leer, dis wat jy gaan leer, dis wat jy gaan leer, sodat jy kan aim vir dit. Yes, dit wat jy graag wil hoor. Ongeveer 3 jaar, yes, sal doen dit. Dis no problem. Maak nie saak nie, solank ons weet, as ons klaar is met hierdie Bybelskool, is ons almal uitgesorteer. Yes. En die ding is, soos wat ons gaan begin verstaan, Yes. latere lesse is daar baie dinge wat ons nie direk hoef te sê nie, want die begrippe is klaar daar. Yes, dit is oorvleelend. Daar is baie dinge wat So. herhaal word in onderwerpe. Yes. So ja, prys die Here. Ek dink ons almal is opgewonde. Ons gaan saamwerk, ons gaan deel wees van mekaar, van hierdie heerlike tyd in ons lewe, sodat ons dit kan vasvat en ons fondasies uitsorteer. Ons gaan uitruk en bou en ons gaan groei en ons gaan alles. Special by Checkers. Daar sê Sandy, dankie. Ja, so prys die Here, asseblief, laat weet vir my as jy nog nie die Bybelskool het nie, die Bybelstudie het nie. OK. Lekker aandjie julle, lief vir almal en asseblief kontak as daar enige onsekerheid is. Hoor, enige tyd, julle pla nooit nie. OK, bye bye. Bye.